God kan vrede bring te midde van soveel chaos, want hy is die God van herstel. Hy is die God van orde vandag vir jou. Jy is 'n koningskind en omdat Jesus Christus vir jou gesterf het op Golgotha, omdat sy bloed gevloei het, is jy vandag in die posisie om rus en vrede te kan vind. Jy kan weet wanneer die wêreld brand, wanneer daar soveel skade is, wanneer daar soveel dinge is, is jy veilig onder die vleuels van die Almagtige. Jy is onder die beskerming van die Here. Die Here bring vrede vir jou saak. Die Here bring vrede vir jou omstandighede. Nie omdat jy so goed is nie. Nie omdat ek en jy dit kan doen nie. Omdat Jesus Christus gesê het, hulle wat in my glo, sal nie ondergaan nie. Hulle oorwin die wêreld, want hulle het geloof en vertroue in my. Wanneer jy dit doen, wanneer jy dit sê, wanneer jy dit aktiveer, wanneer jy weet dat hy is in jou en hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wêreld is. As jy dit kan sien, as jy dit kan ervaar, dan bring die Here nou in die chaos vrede. Hy bring oorwinning en hy bring herstel. Hy doen dit vandag vir elke een van ons. In 2 Kronieke 7 vers 14 sê hy: "En my volk, oor wie se naam uitgeroep is, as hulle hulle verootmoedig en bid, dan sal die Here genees." Jy's 'n bidder. Die Here is besig om genesing te bring. Hy's besig om herstel te bring. Hy's besig om die mooi te doen. In Jesaja 26 vers 3 in die Engels sê hy: "You will guard him and keep him in the perfect and constant peace, whose mind, both its inclination and its character, is stayed on you, because he commits himself to you, leans on you and hopes confidently in you." Dis jy, prys die Here. Dis jy. Ek is so opgewonde oor jou. Jy's iemand wat konstant op die Here vertrou. Jy sit jou gedagtes, jy sit jou lewe, jy sit jou alles in die Here en vanuit Jesus kom daar vrede. Vanuit Jesus kom daar krag nou. En dit is so vandag. Jy hoef nie vasgevang te bly nie. Jy's 'n koningskind. Jy is geseënd. Vader, in Jesus naam dank ek U. Ek dank U vir jou dat jy vandag vashou, dat jy jou gedagtes op die Here plaas en dat jy nie toelaat dat die vyand jou onderkry nie. In Jesus se naam. Amen en God bless.